Ek is Faatjie Nel. Ek is vandag een van drie beoordelaars wat die wêreldskou beoordeel het te Bloemfontein. Ons het vandag hier bymekaar gekom vir die kampioenskappe. Ons het uitstekende diere gesien. Het is altyd lekker om die kampioenskappe te doen, veral met sulke pragtige diere soos hier was. As ek sien hoe die bokke 60 jaar terug gelyk het en hoe hulle vandag lyk, weet ek nie hoe hulle oor die volgende 20 jaar gaan lyk nie. Mens kan nie dink dat daar nog verbetering kan plaasvind nie, want die bokke is uitstekend. Goeiedag, ek is Lucas Burger. Ons is hier in Bloemfontein by die Wêreldkampioenskap skou. Hier is rekord getal boerbokke, 805 boerbokke en baie 400 Savanna en Kalahari Red bokke. Dis vir ons 'n grootse geleentheid vir ons bokbedryf in Suid-Afrika. Ek dink die boerbokbedryf is in 'n baie goeie plek in Suid-Afrika. Wat ons 'n bietjie kortwiek, is die landsgrense wat toe is weens die bek en klou in ons land. En ek dink as die grense kan oopmaak en bokke weer uitgevoer kan word, is daar 'n reuse mark in die res van die wêreld. Daar is 'n groot honger na bokke en bokvleis, en omdat dit die beste en gesogste vleis in die wêreld is, is daar werklik 'n baie baie groot mark. R100 000 hulle seker niemand meer, so R100 000, 100,000 to go. Almal klaar. Niemand meer as R100 000, 100,000. Baie baie dankie, Barry. Ons het groot waardering, koper nommer 3. Baie nommer 3 op R100 000. Uitstekende diere is hier vandag aangebied en ek dink die kopers kan regtig trots voel oor hulle aankope vandag. Die gemiddeld op die ramme is so 18.333 en die duurste ram is dan verkoop deur Lucas Burger aan Corrie Avenant vir R75 000. Die gemiddeld op die ooie is so 19.300, waarvan die duurste ooi ook deur Lucas Burger verkoop is aan Barry Strydom vir allemintige R100 000. Ek wil graag die kopers van regoor Suid-Afrika, asook die manne van Botswana en Namibië bedank vir elkeen se ondersteuning vandag. Ek glo dat hierdie diere regtig 'n wesenlike verskil sal maak in julle kuddes. En dan wil ek ook baie dankie sê aan elke verkoper vir topkwaliteit diere aangebied. Dit is vir ons as BKB 'n voorreg om in die boerbokkeras geassosieer te word.